Welkom bij Wiskunde met Maggie video. Vandaag doen ons die funksies reeks vir graad 12. So ons begin met een inleiding. Asseblief onthou, as hierdie video's julle help om te subscribe of vir meer mense van die kanaal te vertel, zodat ons meer mense kan help. En in hierdie video gaan ons net na die type funksies kyk, maar het gaan net een vinnige overview wees. Ons gaan nie in enige diepte en gaan nie dit gaan vir die volgende video's wees. En ons gaan na die inverses van funksies kyk en ook na relasies en hoe dit met funksies associeer of nie. Okay, so die heel eerste ding is dat jy drie type funksies het. Jy het lineaire funksies, kwadratiese funksies en exponente funksies, wel exponentiële funksies. En dan vir die inverses van funksies is daar 'n paar reëls wat ons gaan deurgaan. En dan het jy relasies. So, hier sit ek 'n definisie van relasies, maar ons gaan 'n bietjie later na dit kyk. So, ek gaan nou aangaan na funksies toe. So, funksies sê, dis 'n reël wat elemente van een versameling A op 'n unieke manier associeer met die element van 'n ander versameling B. Basies, elke element in 'n versameling A word afgebeeld op 'n element van B. Die heel eerste ding wat ek wil hê julle moet oplet is dat ons hierso sê unieke manier. So, basies, dit bedoel, jy gaan gewoonlik hierdie funksie of vergelyking hê, en jy gaan goed in hierdie vergelyking kan sit, byvoorbeeld by x, waar jy antwoord gaan kry, en hierdie unieke antwoord gaan vir jou sê dat jy funksie het. Soos ons gesê het, ons het lineaire, kwadratiese en exponentiële funksies. So lineaire funksies word dus die uitgedeeld, so jy het y is gelyk aan mx plus c, c is gewoonlik waar jy die as sny, die y-as, en m is jou gradient, okay, of jou helling. Daar is ook een ander manier om hierdie uit te beeld, dit hang af wat een handboek jy gebruik, en dit is gelyk aan a, y is gelyk aan ax plus q, alles bedoel dieselfde. Dan kry jy kwadratiese funksies, en jy kry exponentiële funksies, wat is die uitgebeeld word. Let net op, as jy na exponentiële funksie kyk, hierdie b gaan nie 0 wees nie, en het sal nooit gelyk wees aan 1 nie, want dan gaan jou y waarde altyd 1 wees, en as het 0 is, dan wel, jy kan nie 0 tot iets met homself maal nie, het gaan net 0 bly. So, daar is die rede daarvoor. Dan het jy die notasie vir 'n funksie, jy het gewoonlik y is gelyk aan f van x. X is gewoonlik die onafhanklike veranderlike, dit is omdat jy x in jou funksie insit, soos jy hier kan sien, hierso sit jy die hele tyd 'n x waarde in, en jy kry 'n y waarde uit, en dis hoekom y die afhanklike veranderlike is, so y hang van x af in elke vergelyking. Soos ons gesê het, jy kry 'n funksie, en dan kry jy die inverse van 'n funksie. So, hoe jy dit skryf is soos die, so sê nou maar jou funksie is f van x, dan is die inverse f minus 1 x. Let net op, hierdie minus 1 is nie 'n exponent nie, dit bedoel nie, jy gaan jou hele funksie tot die mag minus 1 stel nie, dit bedoel jy kry die inverse van 'n funksie. So, as jy moes gesê het, f van x is gelyk aan x, dan as jy die inverse van daai wil kry, dan is dit f minus 1 van f van x, is dit asof jy hierdie uitkansleer en jy bly oor met x. En dit is vir x as gelyk aan 'n element van al die x'e. Okay, so, hoe jy die inverse gewoonlik bepaal, daar is 'n 3-stap ding wat jy doen. Jy gaan eers x en y in die vergelyking omruil, dan gaan jy y die onderwerp van die vergelyking maak, en dan gaan jy nuwe vergelyking in die funksienotasie uitbeeld van f van x, okay? Dis funksienotasie. So, ek gaan nou twee voorbeelde gaan doen om het baie vinnig uit te beeld. So, ons gaan eindelijk met voorbeeld nummer 2 begin, want hy is makkeliker. So, vir stap 1 sê ons, jy met y en x in die vergelyking omruil, onthou hierdie deel is eindelijk y. So, jy gaan sê y is gelyk aan 4x, so stap 1 sê, ruil het om. So, jy gaan sê x is gelyk aan 4y. Dan sê het maak y die onderwerp van die vergelyking. So, dan gaan jy sê x gedeeld deur 4 is gelyk aan y, en dan moet jy dit in funksienotasie skryf, so dit is dit. Ok, so dit is jou finale antwoord in die geval. Vir hierdie 1 sê jy gesê, ok, stap 1 is gelyk aan ruil x en y om, so nou gaan jy sê 3y kwadraat is gelyk aan x, nou wil jy y die onderwerp van die vergelyking maak, so jy gaan sê 1 derde x is gelyk aan y kwadraat, jy wil y op sy y, so jy kry hierdie as jy finale antwoord. Let net nou hierso wel op, hierso kan jy nie die vergelyking in funksienotasie uitbeeld nie, en ons sal nou verduidelik hoekom, maar hierdie is nie 'n funksie
hierso nie. Dit is 'n relasie en ons gaan nou verduidelik verder waarom. So let net wel, as hierdie antwoord 'n relasie is, dan kan jy nie die gaan skryf nie. Oké. Okay. Maar jy gaan nog steeds dieselfde stappe volg, jy doen net nie stap 3 nie. Stap 3 kanselleer jy net, as hierdie nie 'n funksie is nie. Oké. Okay. As jy grafies iets wil uitbeeld wat 'n invers is, kan jy gewoonlik 'n lyn volg. So hierso het ons grafies, in ons grafiek as hierdie nou y en die x is, en hierdie lyn hierso was jou initiële funksie. Dan om die invers uit te beeld, doen jy het gewoonlik oor die lyn y is gelyk aan x, so dan sê jy invers is die gelykheid. Dit het iets om op te let. Ons gaan 10-10 en daarna kyk in volgende video's. Oké, nou gaan ons praat oor relasies, waaroor ons net nou gepraat het. 'N relasie is 'n reël wat elke element van 'n versameling A met ten minste een element van 'n versameling B assosieer. Let wel op, hierso sê ons nie dat die assosiasie uniek moet wees nie, soos ons voorheen gedoen het vir funksies nie. So daar is 'n verskil. En een ding wat julle moet oplet is dat nie alle relasies kan funksies wees, maar nie alle funksies is relasies nie. Oké, okay, en een ding anders wat daar is vir relasies, is dat jy 1 tot 1 relasie kry, en jy kry meer tot 1 relasie, en dit is 'n funksie wat soos dit geassosieer word. So as jy 'n funksie het wat sê y is gelyk aan x plus 1, as jy waardes vir x, en x is in die geval jou invoergetal, dan sê nou, ons sit hierso waardes in vir x. So ons sê, x is gelyk aan minus 2, so minus 2 plus 1 geef jou minus 1, en daai is jou y of jou uitvoergetal. Ok, so dan as ons minus 1 insit, dan sê ons minus 1 plus 1 geef ons 0. As ons 0 insit, is het 0 plus 1 geef ons 1. As ons 1 insit, 1 plus 1 geef jou 2, en as jy 2 insit, 2 plus 1 geef jou 3. En soos julle kan sien, elke x waarde wat jy ingesit het, geef jou 'n nuwe y waarde, so daar is geen y waardes wat 2 keer gebruik word nie. Maar as jy meer tot 1 relasie het, bijvoorbeeld met die vergelyking y is gelyk aan x kwadraat, as jy minus 2 insit, gaan jy 'n antwoord van 4 kry, maar as jy ook 2 insit, gaan jy 'n antwoord van 4 kry. Selfde met die waardes minus 1 en 1 en die waardes 0. Soos jy kan sien, word van hierdie waardes meer as 1 keer gebruik. Ok, so dit is 'n meer tot 1 relasie, of 'n funksie wat 'n meer tot 1 relasie het. So nou, soos ek gesê het, nie alle funksies is relasies nie. So hoe gaan jy weet wanneer my funksie ook 'n relasie is? En dis wanneer jy die vertikale lyn toets gebruik. So enige vertikale lyn wat jy op 'n grafiek teken, soos hierso wat ons hier gaan doen, as daai lyn meer as 1 keer gesny word deur die funksie waarna jy kyk, is dit nie 'n relasie nie. So 'n relasie vind plaas wanneer daai reguit lyn net 1 keer gesny word deur die grafiek. So in die geval vir 1 het ons 'n sirkel waarin ons belangstel, dis die grafiek. En as ons 'n vertikale lyn hierdeur trek, sien jy dat ons hierso en hierso hierdie lyn sny. So hierdie funksie is nie 'n relasie nie. Oké, okay. Hierso sny die reguit lyn slegs 1 keer hierdie funksie, so die funksie is 'n relasie, en in die geval kan jy sien dat geen waardes word herhaal nie. So as jy 'n waarde van x insit hierso, kry jy hierso 'n unieke waarde, en as jy minus van daai x insit, kry jy 'n unieke waarde. So hierdie is 'n 1 tot 1 relasie. En dis basies hoe jy daarna kyk. As jy iets gehad het wat soos die gelyk het, dan kon jy gesien het dat hierso vir elke x waarde het ek 2 antwoorde. Ok, so dit sou meer tot 1 gewees het, of jy, as jy iets gehad het wat ook soos die gelyk het, dan kon jy ook gesien het, maar wat ek nou net genoem het hierso, hierdie funksie was nie 'n relasie nie, want hierso sou die reguit lyn 2 keer hierdie funksie gesny het. So jy moet net oplet hoe jy kyk, en onthou hierdie vertikale lyns sny net deur, oeps, hierdie vertikale lyn sny deur 'n x waarde, so dit gaan nie, is nie horisontaal deur 'n y waarde nie, dit sny deur 'n x. Ok, en net een laaste ding wat jy moet oplet,
As jy 'n funksie, die inverse van die funksie wil kry, moet die funksie 1 tot 1 relasie wees, sodat die inverse van die funksie ook 'n funksie kan wees. So dis hoekom ek hierso gesê het, hierdie was nie 'n 1 tot 1 relasie nie, as jy hulle mooi kyk. Daarom kon hierdie antwoord nie 'n funksie wees nie, jy kon nie dit in funksie notasie gaan skryf het nie. En dis net belangrik, want dit bedoel, jy moet net baie versigtig wees wanneer jy met inverses werk. Maak altyd seker dat 1 tot 1 funksie is, voordat jy dit in funksie notasie gaan skryf nadat jy die inverse gekry het. En dan net nog een ding, as f van x, inverse funksie f minus 1 x het, dan is f omkeerbaar. So dan is die f, die funksie, omkeerbaar. Ok julle, dit is die einde van die video. Ek hoop dit julle help en dat julle iets geleer het. Indien wel, asseblief versprei die woord. Ek hoop julle het 'n lekker dag.